Goeienaand en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag gaan ons leer oor iemand in die Bybel met die naam Rut. Sy het 'n groot besluit gemaak wat haar hele lewe verander het en ons kan baie by haar leer oor getrouheid en om ander mense lief te hê. In die Bybelboek Rut hoor ons van twee vroue, Naomi en haar skoondogter Rut. Naomi het hartseer dinge in haar lewe beleef. Haar man en haar twee seuns is oorlede en sy het baie alleen gevoel. Sy het besluit om terug te gaan na haar eie land toe waar haar mense was. Naomi het vir Rut en haar ander skoondogter Orpa gesê: "Gaan terug na julle eie families toe. Julle hoef nie saam met my te kom nie. Dit gaan moeilik wees en ek wil hê julle moet gelukkig wees." Orpa het besluit om terug te gaan na haar familie, maar Rut het besluit om iets besonders te doen. Sy het vir Naomi gesê: "Waar jy gaan, sal ek gaan. En waar jy bly, sal ek bly. Jou mense is my mense en jou God is my God." Rut het gekies om by Naomi te bly en om haar te help, al het sy geweet dit gaan nie maklik wees in 'n ander land nie. Sy het vir Naomi gesê: "Ek sal nooit jou kant los nie." Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat net soos Rut getrou gebly het aan Naomi, moet ons ook aan ons familie en vriende getrou bly, hulle lief hê en hulle ondersteun, veral wanneer hulle hartseer of swaar kry. Ons kan ook leer dat God wil hê ons moet mekaar help, selfs as dit moeilik is. Wanneer ons ander help, maak dit God se hart bly. En laastens moet ons altyd kies om goed te wees teenoor ander mense, al weet ons nie altyd wat voor lê nie. Kan julle dink aan 'n tyd toe iemand vir julle gehelp het, al was dit moeilik? En hoe het dit julle laat voel? Maats, nou gaan ons iets spesiaals doen. Vat 'n papierhartjie en skryf of teken daarop hoe jy iemand in jou familie of 'n vriend gaan help hierdie week. Jy kan dit ook mooi versier as jy wil en vir hulle gee om hulle te wys dat jy vir hulle lief is. Daar sy maats, onthou hierdie week, wees getrou, wees liefdevol en kies om goed te doen. Soos Rut kan ons ook vir God en ander wys hoe lief ons hulle het. Tot volgende keer. Totsiens!